Johannes 1 vers 9 en dan van vers 56 tot 58. Die waaragtige lig wat elke mens verlig, was aankom in die wêreld. Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Soos die lewende Vader my gestuur het en ek deur die Vader lewe, so sal hy wat my eet ook deur my lewe. Dit is die brood wat uit die hemel neergedaal het. Nie soos julle vaders die manna geëet en gesterwe het nie. Wie hierdie brood eet, sal tot in ewigheid lewe. Net soos ons aardse liggame vanuit die natuurlike riem bewustelike aardse voedsel en water as substansie benodig om te leef in hierdie natuurlike, net so het ons innerlike geestelike realiteit in ons ook vanuit die geestelike riem in die onderbewussyn geestelike voedsel as substansie nodig om in die Christus Gees te lewe. Maar wat sal mens die geestelike werklike jy na die innerlike gee om te eet, na hy weer lewe deur die Heilige Gees wedergeboorte gekry het? Sal ons hom kennis en geleerdheid voer, of sal ons hom motiveringslesse aanbied, filosofie of teologie, of miskien lewenslesse uit ander se foute begaan? Wat sal ons ons innerlike siel mens voer? Iets baie kosbaarder as die ABC van die lewe, 7 stappe van die en 10 beginsels van daai, wat die wedergebore gees, siel, mens in jou sy voedingsstowwe gee, is elke woord wat uit die mond van God uitgaan. Matteus 4 vers 4.